ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Daniël deel 80. Ek is professor Hans Redlinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffa Swaan, Suid-Afrika, Pretoria, Montana Gemeente. Verskoon my, sou jy belangstel in enige van die boeke wat ek geskryf het, of ook die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rottenham Version, Bybel wat verbann is in die wêreld, kry my geen boekwinkel in die wêreld nie. Ek het 'n klompie eksemplare, jy kan my kontak by 0722-367-124 op ons WhatsApp https://jaffashua.co.za. Ek wil net 'n ding sê, dis een van die mees volledigste Engelse streep Hebreëse Bybels wat jy ooit jou hande kan oplê. Ja, die ouens wys hulle het Hebreëse Bybels, volle Hebreërs. Ons het gesê, gee hom vir 1000 mense. En kyk hoeveel mense daar duisendheid kan omlees. Engels en Afrikaans, mense wat Engels en Afrikaans is. Of hy nou Duits is of wanneer watter, as hy kan Engels lees, kan hy die Restoration Bybel lees. Maar as ek vir 'n ou 'n totale Hebreëse Bybel gee, kan net daai 1 of 2, 3, 4 ouens hom miskien lees. Nie eers 10% daarvan nie. Daar gaan nie eers 10 wees wat hom kan lees nie. En dis hoekom ons sê die Restoration of the Original Sacred Name Bible, the Rottenham Version, die 1860 Bybel wat Dr. Joseph Briand Rottenham vertaal het in die geopenbaarde name, die mees algemene, beste Engels-Hebreëse Bybel wat jy hande kan oplê. As dit die eerste keer is dat jy na die reeks kyk, is verskriklik welkom. Gaan na deel 1 en begin daarso, want jy het reeds 'n magdom inligting gemis. Ons is besig met deel 80, kan jy dit dink? Dit is uiters noodsaaklik dat jy, wie vir die eerste keer kyk, ook sal subscribe of inteken, dis gratis, sodat jy kennisgewings kan kry van die verskillende boodskappe. Deel dit met die vriende, die link of die kennisgewing. Dis lewensveranderend, skryfblok en pen is 'n moet, en jy moet 'n paar seatbelts byderhand hê. Hier kom 'n paar geestelike skokke. Waar ons het al 'n paar geestelike skokke gekry, nê. Kom ons bid saam. Ons is so dankbaar, Vader, vir dat dit Vrydag is vandag en dat U deur hierdie week wat verby is met ons deur die woord gestap het en sekere woord vir ons oopgemaak het om beter te verstaan, sodat ons beter Javiste kan wees in die geopenbaarde woord. Self die woord gebruik, dit gee vir ons ontvanklike harte vanmôre, en gebruik hierdie woord sodat ons ander mense van die waarheid kan vertel. Ons bid dit in die mooiste naam, die naam bo elke ander naam, die naam Jehovah. Die volk sê halleluja, halleluja, halleluja. Baie welkom by ontbyt met Prof Hannes. Ek vertrou dat vanmôre vir u 'n wonderlike geleentheid is en dat u hierdie tyd saam met ons gaan geniet. Prys sy bonatuurlike naam. Ons is besig met die boek Daniël. Ons gaan aan waar ons opgehou het. Daniël 9 vers 6. Ja, ek het gesê gisteroggend toe ons klaar maak, ek wil net weer vers 6 lees en ons het nie geluister na u knegte. Jy sien ongehoorsaamheid. Iemand het een keer gesê, ongehoorsaamheid is die duiwelse oorkussing. Ongehoorsaamheid. Ons moet gehoorsaam wees. Ons het nie geluister na u knegte, daar u hoofletter, die profete wat in u naam, u hoofletter, gespreek het tot ons konings, die owers en ons vaders en tot die hele volk van die land nie. Aan u, nou daar die u is nou hoofletter, hoekom? Ons het nou seker 5-6 keer gekry in hierdie Daniël hoofstuk 9 waar u met 'n klein lettertjie is wat van Jaffa. Nou skielik het hulle hom hier met 'n hoofletter. Hy sê aan u Jaffa die Almagtige kom die geregtigheid toe. Maar aan ons beskaming van die aangesig so dit vandag is. Maar aan ons, dis Israel, beskaming van die aangesig soos dit vandag is. Aan die manne van Judea en aan die inwoners van Jerusalem en aan die hele Israel. Die wat naby en die wat ver is in al die lande
waarin u, daar's die e hoofletter, hulle verdryf het. Oor 'n ontrou wat hulle teen u begaan het. Nou, wanneer ek na hierdie woord kyk in vers 7, dan sien ek 'n verskriklike profesie wat gaan plaasvind 70 na Jehoshua. Dit is alweer amper 570 jaar van waar Daniël nou is, weer, want die 70 jaar by. Hy sê, aan u, Jaffa, kom die geregtigheid toe, maar aan ons beskaming van aangesig so dit vandag is. Hy sê, ons is jammer, ons het droog gemaak, ons is skaam oor dit. Aan die manne van Judea en die inwoners van Jerusalem en aan die hele volk Israel. Hy trek allemaal in. Die, nou moet kyk nou wat sê hy nou. Die wat naby en die wat ver is, hy praat in die toekoms. Hy praat in die toekoms. Die wat in Jerusalem gaan wees en die wat ver is. In al die lande waarin u hulle verdryf het, nadat keizer Titus, die Romeinse keizer, die mure 70 na Jehoshua, die mure van Jerusalem omgestoot het en ingebreek het, ingegaan het, die deure oopgebreek het, ingegaan het, die tempel afgebrand het, die mure omgestoot het, het hulle die Israeliete na 9 maande se hostage, wat hulle hostage gehou was, het hulle vermaar en verarm. Die wat hulle nie doodgemaak het deur Romeinse soldate nie, het hulle uitgevoer as slawe in Europa in, waarin hulle verdryf het, waarin u hulle verdryf het, oor hulle ontrou wat hulle teen u begaan het, deur hulle ontrou, deur hulle nie volgens die woord gewandel het nie. Sien hoe belangrik is om in die woord te wandel. Ek mag nie van die woord afwyk nie. Ek en pastoor Rika, wanneer ons besig is met navorsing, ons moet vir u die feite gee. Want as ons afwyk van die waarheid af, dan stel ons onsself bloot teen verskriklike aanslag. En selfs, dan is ons ongehoorsaam aan die Ruach HaKodesh. Want hy sê, hy oortuig aangaande sonde en leer en lei ons in alle reg en waarheid. Hy leer en lei ons in die reg en waarheid. As ek ons nou ander goed gaan inbring in wat nie skriftuurlik is nie, om u te laat goed voel of u in te trek of om u te kry om groter bydraes te gee, verstaan jy wat ek sê? Dan het ek 'n probleem. Dan het ek die mandaat verloor wat Jaffa vir my gegee het. So 12 13 jaar gelede, toe ons hierdie bonatuurlike geopenbare waarheid ontdek het, dat ek die mandaat, hy het my 'n mandaat gegee. En dis hoekom ek hierdie Nuwe Testament, die Afrikaanse Legkaart Studiegids Bybels, vertaal. Ons is nou besig met nommer 3. Dis 'n encyclopedie, dit gaan omtrent 7 of 8 boeke wees, dik, 500 bladsye A4. Dit gaan so dik dokument wees as hy klaar is. Jy praat van 'n volume. Dit sal 'n volume wees, glo my, vry. Dis 'n mandaat. 'n Mandaat. Hy sê vir ons hierso, hy het hulle weggedryf omdat hulle ontrou was en teen u gegaan het. Jaffa, aan ons kom die beskaming van die aangesig. Dit is wat gebeur wanneer iemand tot bekering kom. Hy sê ek is skaam. Ek is rooi van my gesig. Ek is jammer. Aan ons konings en ons owerstes en aan ons voorvaders, omdat ons teen u gesondig het, daai IW hoofletter. By u Jaffa, die almagtige skepper van hemel en aarde, is barmhartigheid en vergewing. Halleluja. Ek is so dankbaar dat ons verlossing ontvang het deur die bloed van Jehoshua, die bo natuurlike genadebloed. Hy het dit nie gehad nie. Hy het dit nie gehad nie. Ek en u vandag in die 21ste eeu het vandag iets wat Daniël nie gehad het nie. Ek en u
kan die bo-natuurlike genadebloed van Yahshua roep oor ons vyle lewens, oor ons moedswillige lewens, oor die sonde en die dinge waarin ons gelewe het. Ons kan dit roep. Yahshua kom, hy sê hy is getrou en regverdig om ons sondes te vergewe. Hy sê, al was jou sonde soos skarlaken, dis een wit word soos wol, al was het rooi soos purper, dis een word soos sneeu. Hy sê, hy vat jou kleed van sonde en ongeregtigheid, en hy werp het in die see van vergifnis, en hy dink nooit weer daaraan nie. Die duiwel sal jou remind, jy sal jouself herinner daaraan, maar Jaffa sal jou nooit weer herinner daaraan nie. Want deur die genadebloed van Yahshua aan die kruis 2000 jaar gelede, het hy die volbrachte werk gedoen. Hoe wonderlik, hoe wonderlik. Hy het ons vrygemaak. Daar is ou koorkie wat ons gesing het jare gelede. Ek is vry, vry, vry. Yahshua maak my vry. Eers was ek blind, maar nou kan ek sien. Dis nie my oë wat ons praat van geestelik blind. Ek is vry, vry. Hoekom? Hy het my totaal vrygemaak. By Jaffa, ons almagtige, die skepper van die hemel en aarde, is barmhartigheid en vergewing. Hy het vergifnis gegee, hy het sy seun self gegee. Hy het homself deur sy seun gegee. Want die seun Yahshua was sy regterhand, wat hy geopenbaar het. Jesaja 53 vers 1 tot 8. En hy sê, by Jaffa, ons almagtige, die skepper van die hemel en aarde, is barmhartigheid en vergewing. Barmhartigheid beteken, daar is vergifnis van my sondes. Want ons het teen hom opgestaan. Jy kan nie teen Jaffa opstaan nie. En na die stem van Jaffa ons Elohim nie geluister nie. Hoe dom is ons baie keer. Ek wil in Afrikaans sê, hoe stupid kan 'n mens baie keer wees? Come on. Kom. Help jy ons probeer mooi baadjies aantrek vir die goed nie, en 'n strik dasie nie. Gee hom bietjie aftershave, het spuit hom bietjie laat hy lekker lyk. Nee, ons het 'n gemors gemaak. Daniel sê, Vader Jaffa, die skepper van hemel en aarde, ons het 'n gemors gemaak. Hierdie Daniel 9 is so belangrik, want dis waar hy sondebelydenis doen. As jy wil sondebelydenis doen, gaan maak 'n studie van Daniel 9, dan sien jy wat sy woorde gebruik hy. Ons sê, dit was oor die tyd gewees, was nie net sommer in een aand nie. En na die stem van Jafons Elohim het ons nie geluister nie, om te wandel in sy wette, daai sy, is die hoofletter sy, wat hy, daar is die hy nou weer hoofletter, ons deur die diens van sy knegte, daai sy, hoofletter, die profete voorgehou het. Kyk hoe kom die kerke en godsdienstige instansies, die Bybelgenootskap, hier is die Bybelgenootskap van Suid-Afrika, man. Vers 11. Maar die hele Israel het u, daar u se hoofletter wet, oortree en afgewyk, deurdat hulle nie na u stem, daar u in stem, al twee hoofletters, geluister het nie. Ai, ja, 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 ja. Balhoorigheid, ne? Daarom is die vloek van die eed oor ons uitgestort, wat geskryf is in die wet van Moses, die knecht van Jaffa, want ons het teen hom gesondig. Daar is die hoofletter nou hom, skielike hoofletter. Die hele Israel het die wet oortree, hulle het afgewyk, hulle het nie na sy stem geluister nie. As jy moeilikheid wil het, doen hierdie dinge, wyk af van die genade, ons is nie meer onder die wet nie, die 613 wette nie, ons is onder die twee koninklike wette, die genade wette. Ons is onder die nuwe testamentiese genadewette van Yahshua, wat nie met die bloed van diere geskryf word nie, maar met Yahshua se bloed self. Daarom is die vloek en die eed oor ons uitgestort, wat geskrywe is in die wet van Moses. Ons ken mos die twee koninklike wette. As jy wil moeilikheid hê, beweeg uit die genade uit. Onthou wat ek altyd sê, die woord sê, niemand kan ons uit die hand
van Jehoshua haal nie. Jehoshua sê, die wat Vader Jehovah aan my hand gegee het, kan niemand daar uithaal nie. Ek sê altyd, behalwe ek self nie. Net ek kan sy genade hand ook forceer, en daar gaan ek. Verstaan jy wat ek sê? Terug na my ou type lewe toe. Terug na jou ou type lewe toe. Kom speel nie met die genade nie. Ons lewe in die genade tydperk vandag. Ons lewe net voor die wederkoms van Jehoshua. Halleluja. En hy het sy woord, en hy hoofletter, het sy. Daai sy moet natuurlik 'n hoofletter wees. En woord moet sekerlik 'n hoofletter wees. Dis Jaffa se woord. En hy, Jaffa, in hakies, het sy woord in vervulling laat gaan. Wat hy, nou daar is die woord, hy skielike hoofletter, oor ons gespreek, ons is Israel, en oor ons rigters, wat ons bestuur het, deur groot onheil oor ons te bring. Julle is self bewerkstellig. Want onder die ganse hemel nie gebeur het, soos in Jerusalem nie. So wat sê Daan, wat sê Daniel? Hy het die uiterste gesondag, wat daar moontlik gesondag kon word. Waar? In Jerusalem. Daar sê hy. En dis hoekom Jerusalem in flarde gelê het, nadat Nebukadneser daar deurgetrek het en die tempel afgebreek was tot op sy fondasie. Kom ons vat uit hierdie Ou Testamentiese profetiese woord vanmôre iets kosbaar. En dit is, sy genade is my genoeg. Hierdie naweek wat voor lê, kom ons laat hierdie woord soos 'n koek wees wat gebak word met die Ruach HaKodesh as die bakpoeier, dat dit opruis tot verheerliking van Jaffa. Kom ons wees 'n lewende getuienis tot maandag as Vader Jaffa se wil daarby is. Maranatha, Jehoshua kom weer. Hallelujah.